die psalmdichters besef, dat hulle geestelijk arm is en niks sinvols het om die Here te bied nie. Wat betekent dit? Dat hulle nie van nature geskik was om voor Godse heilige troon te mag verskyn nie. Die psalmdichters besef dus, dat hulle in diezelfde bootjie as alle ander mense is, behoeftig aan Godse genade, kortom, hulle benodig die evangelie. Psalms beklemtoon die feit dat die mens geheel en al afhankelijk van Godse genade is. Gelukkig is die Here se genade ewigdurend, soos blyk uit beide sy skepping en die geskiedenis van sy volk. Kyk Psalm 136. Voor die ewige God is die mens vlytend soos gras wat gauw verdor, maar die Here ontferm hom oor ons en gee ons hernieuwde krag. En hom het ons die belofte van die ewige lewe. Die volk van God put vertroosting uit die feit dat die Here getrou aan sy beloftes is. Die volk se versoeke hier in Psalms, selfs al is dit intense smeekbede, getuig dikwels van hoop, omdat dit aan hul barmhartige hemelse Vader gerig word. Splinternuwe belewenisse van Godse genade en liefde gee stiekrag aan hulle voorneme om die Here en hom alleen te dien en te aanbid. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 17 Februarie.